waartoe met te kyk, dis nie. Nee, kyk maar net vir my. Reg. Daar sê regstreeks hierso van die Standard Bank Klankbank af het ons vir Sub Tropico Online Backer, Sub Tropico Online Backer het ons hierso by die Standard Bank Klankbank. Nou ja, as ons die woord Sub Tropico hoor van die Vivo Boere Bemarkingsdag af, dan ek dink almal, al die boere wat in hierdie omgewing is, ken vir Sub Tropico baie goed. Hulle is redelik bekend in die omgewing en hulle is ook 'n huishoudelike naam hier by die Vivo Boere Bemarkingsdag en ek moet sê hulle is elke liewe jaar 'n spesiale borg wat hulle hier by die Vivo Boere Bemarkingsdag betrokke is. Dis 'n maatskappy met wie jy besigheid doen wat weer teruggee met 'n oop hand vir die gemeenskap en ons kan dit sien hierso elke liewe jaar wat hulle betrokke is hier by die Vivo Boere Bemarkingsdag. Becker, die mense wat nou nie Sub Tropico Online ken nie en nie weet wat julle alles doen nie, kan jy 'n bietjie vir die boere en so voort 'n bietjie inlig en die feesgangers wat hier is en die luisteraars wat hier is, wat inluister, vir ons 'n bietjie vertel wat doen Sub Tropico Online? Dankie, Wimpie, dis 'n voorreg om ook betrokke te wees by julle ouens. Subtropico groep self is 'n markagentskap groep wat op munisipale markte groente en vrugte namens die boere verkoop. En ons het in 2017 Subtropico Online begin wat ook dan die funksie verrig om direkte bemarking te doen wat ons van die boer van die plaas af laai direk na die kliënt toe. Op daardie manier doen ons die bemarking op baie goedkoper manier. Daar's besparings op die kommissie sodat ons nie die 5% markkommissie het wat ons aan die markowerhede hoef te betaal nie. En dan ook met die vervoerfaktor wat ons gebruik, maak dit vir ons moontlik om die produk vinniger en varser en goedkoper by die eindverbruiker uit te kry. En dit is wat ons doen. Ons het boere reg oor die land en ons het ook dan natuurlik kliënte reg oor die land waar ons 'n netwerk gevorm het en ons bemark van 'n derde graad tot 'n pre-pack. Ongeag wat dit is wat die boer beskikbaar het, ons kry vir elke produk 'n huis. So as ek luister na wat julle sê, julle het markte van eerste graad tot by derde graad af. So die boer hoef nie, as hy nou bekommerd is dat hy nie die derde graad of die tweede graad verkoping kry nie, kan hy met julle in aanraking kom. Julle sal 'n mark hê vir hom om daai produk te skuif. En as ek ook reg luister, sny julle 'n bietjie markkommissie uit, markagentkommissie uit, al daai tussengangers wat heen en weer ry om die produk byvoorbeeld eers by die mark uit te kry, dan is dit die transporteerder wat daar vir ons vat van die mark af wat weer getransporteer word daar na die kliënt toe, wat weer kostes byvoeg en dan die markagente kommissie. Somme kom reg op? Ja, jy som met 100% reg op, Wimpie. Die eerste een is ons vra altyd die boer waarvan het hy baie, wat het hy nodig om in groot volumes te skuif, want dit is waarin ons spesialiseer is om volumes te skuif. En dan ook, soos jy tereg gesê het daar, met die kommissie, oordat ons geen ander kostes het nie, oordat ons het nie mense wat vir ons werk nie, ons het nie vurkhuisers nie, ons het nie 'n perseel nie, is dit soveel makliker om baie goedkoper die bemarkingsfooi te kan vra, die kommissie. En dan ook die vervoer maak 'n groot verskil, want nou hoef die boer nie mark toe te ry en die koper ook soontoe nie. Ons gaan direk van die boer na die koper toe. So kry ons dit by die koper vinnig uit, maar ook baie effektief en teen 'n baie laer prys vir hom en so spaar die boer ook aan die ander kant. Sê vir my, Becker, Subtropica Online, is daar net sekere landbougewasse waarin jy handel dryf of is dit nie beperk nie? Kom ek sê vir jou so, Wimpie, dit het begin by aardappels en eie, dit het uitgebrei na butternuts toe en in die tussentyd het ons ook Zaaier, wat ook een van ons sustermaatskappye is, wat 'n fasiliteit is in Pretoria waar ons ook gemengde vragte opmaak, is ook waar ons ons eie piesang rypmaak fasiliteit opgesit het. Ons maak piesangs daar ryp en dan stuur ons dit van daar af na die markte toe waar ons self in beheer is en dan doen ons ook kleiner vragte. So as jy wil weet, die kleinste vragte wat ons doen is omtrent so 10 ton en dan kan ons dit ook opdeel soos wat die behoefte daar is. Daar's hy. So die kleiner boere, daar's vir julle ook 'n mark by Subtropica Online. Julle hoef nie altyd net groot links en daai tipe goeders te skuif en julle kan met Becker en sy span gesels en by Subtropica Online betrokke raak dat hulle julle vars produkte vir julle kan bemark. Becker, waar kan mense by Subtropica Online, hoe kry julle julle in die hande? Hoe kom hulle in aanraking met julle om met julle besigheid te doen? Ek dink die maklikste is as hulle met myself kontak maak, Becker Du Plessis. My telefoonnommer is 084 778 5064 en dan ook as hulle na ons webtuiste toe gaan op Subtropica Online, as jy dit net Google, sal jy dit dadelik kry en al ons inligting is daar. en hulle sal jou verwys na die regte mense toe. Daar's hy, hulle is ook een van ons spesiale borgers, soos julle weet, hier by die vermaaklikheidsarea waar ons sanger sing. Een van hulle trokke staan ook daar en ek dink daar's ook kontakpersonele op daai trok ook wat hulle ook kan kyk. En dan, soos julle ook weet, al ons platforms van Viva Boerebemarkingsdag, soos Instagram en Facebook, het ons al ons spesiale borgers, ons groot borgers se kontakpersonele daarop, so julle kan Subtropico Online daar gaan soek. Hulle kontakbesonderhede, e-posadresse en websites word ook daar gelys en so sal julle ook vir Becker in die hande kry. Becker, ek wil graag van die geleentheid ook gebruik maak terwyl ek nou het van die Absa, ag, Standard Bank Klankbank af, om vir julle te sê baie dankie dat julle al vir vierde jaar eintlik, voor dit al, toe ons nog by hom Anton Botma nog betrokke was, was julle al betrokke, te sê baie dankie vir julle oop hand en dat julle jaar na jaar na jaar ons ondersteun en dit bewys ook wat se tipe maatskappy julle is en wat se harte julle het vir die gemeenskap en ons hoop om julle volgende jaar weer te sien. Alle sterkte en mag Sap Tropico Online groei van krag tot krag. Nou my dankie, Wimpie. Dis 'n voorreg vir ons om hier te kan wees en te kan terugsaai en ek verneem van my kantoor hulle het reeds volgende jaar se plek klaar bespreek en vasgemaak. Ons sien julle volgende jaar. Baie dankie, Becker. Lekker dag. Dankie.